Hebreërs 10 vers 11 tot 14. Verder, elke priester staan dag vir dag sy diens in verrig en bring elke keer weer dieselfde offers wat tog nooit die sondes kan wegneem nie. Maar Jesus Christus het een offer vir die sondes gebring en vir altyd aan die regterhand van God gaan sit. Nou wag hy daar totdat sy vyande aan hom onderwerp is. Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word vir altyd volkome van sonde vrygemaak. In die Bybelse tyd is daar elke dag offers gebring by die tempel. Daar was duisende priesters en die volk van die Here, sy kinders, het gekom en hulle het offers gebring. Partykeer was dit 'n lam gewees, partykeer was dit 'n duif gewees, partykeer was dit 'n graanoffer, partykeer was dit 'n drankoffer, maar hulle moes hierdie offers bring wat die priester dan namens hulle vir die Here kom gee het, sodat hulle sonde daardeur vergewe kan word. Maar sê Hebreërs, ons weet tog dat geen offer ooit die sonde regtig kan wegneem nie. Maar daar is 'n offer wat dit kan wegneem en dit is Jesus Christus. Hy is die lam van God, die een wat sy lewe opgeoffer het, die een wat homself kom gee het vir ons sondes. Hy is in ons plek gestraf. Hy het ons sondes op hom geneem sodat hy dit vir eens en vir altyd kan wegvat. Deur hierdie een offer, die offer van sy eie lewe, het Jesus Christus ons vir eens en vir altyd volkome van ons sonde vrygemaak. Geen ander offer is nodig nie. Niks anders is nodig nie, want Jesus Christus het alles gedoen wat jy nodig het om gered te word. Alles gedoen wat jy nodig het om met God ons Vader versoen te word. Daar's niks anders wat jy hoef te doen nie. Jy kan maar net op jou knieën neerval en jou sonde voor God bely. Jy kan maar net sy vergifnis aanvaar. Baie dankie Here, dat U Uself geoffer het. Dankie dat U die lam van God is wat geslag is, wie se bloed gevloei het aan die kruis van Golgotha om vir my ook die lewe te gee. Ek aanvaar daardie lewe uit U hand. Ek dankie dat U my sonde wegwas, afwas en my 'n nuwe mens maak. Ek loof U daarvoor in Jesus naam. Amen.